Tom die touw trok. Hi Chuck, jy lyk besig. Hoor, die brandweerstasie se ligte is uit. Jy beter dit vervang voordat dit donker word. Ach nee, ons moet vir Tom die touwtrok roep om ons te kom help. Hi Tom, Chuck die hyskraan het jou hulp nodig. Kan jy gauw kom? Jy sal hom by die brandweerstasie kry. Kyk, daar is Hector. Chuck is in die moeilikheid. Hoekom kom jy nie saam met ons, Hector? Hi Chuck, hier is Tom en Hector. Tom sal jou na die motorhawe toe sleep. Wat is fout? O nee, ons het Chuck se bak vergeet. Hector, kan jy ons gou help? Kom 'n bietjie nader. Goeie werk. Kom ons gaan terug na die motorhawe toe. Hier is ons. Dankie, Hector. Dis 'n groot kraak. Moenie bekommerd wees nie, Chuck. Tom weet wat om te doen. Wat het ons nodig? Plaatmetaal? Goeie idee. Wat het ons nog nodig? 'N sweismasjien. Dis reg. Moenie jou skermbrille vergeet nie. Ooh, wees versigtig, Tom. Perfek. Wat is volgende, Tom? Sit die bak weer terug op die kraan. Wonderlik. Watter gereedskap het ons nodig? 'N skroewedraaier? Mooi. Kan jy 'n bietjie nader kom aan die bak? Nou, kom ons maak Chuck reg. Maak seker die skroewe is stewig vasgeskroef. Goeie werk. Kan jy jou bak nou oplig, Chuck? Briljant. Wat is daai krakende geluid? Chuck se skarniere? Kan ons hulle vervang? Hier is hulle. Maak seker jy kies die regte een. Watter hand is dit, Chuck? O, ek sien. Kom ons haal eers die ou skenier uit. Pas dit. Mooi. 'N Chuck weer gereed om terug te gaan brandweerstasie toe om die lig reg te maak. Wel gedaan, Chuck. Sien jou gou weer. Hi Dane, wat doen jy vandag?
jy werk saam met Charlie hier op die bouterrein? Dit lyk vir my dat julle twee lekker saam werk. Wat is fout? Dit lyk na 'n groot probleem, Dane. Ons beter Tom die toutrok roep om te kom help. Tom, hi, Tom. Dane, die sloopkraan het jou hulp nodig. Kan jy gou kom? Dis goed, kom ons gaan. Dane is by die bouterrein. Moenie bekommerd wees nie, Dane. Tom sal nou hier wees. Hier is hy nou. Kom ons sleep vir Dane terug na die motorhawe toe. Dan kan ons kyk wat die probleem is. Wel gedaan, Tom. Goeie werk. Wat's fout, Tom? Ons sal Dane se wrakbal ook na die motorhawe toe moet vat. Hoe gaan jy dit dra, Tom? Goeie idee, Tom. Kom ons vra vir Charlie om te help. Charlie, kan jy vir Tom help om Dane se wrakbal na die motorhawe toe te vat? Goeie werk, Charlie. Nou, kom ons gaan almal terug na die motorhawe toe. Wel gedaan, Charlie. Wat is die probleem, Tom? Oh, die kabel is gebreek. Het jy 'n spaarkabel om dit te vervang? Jy het? Dis wonderlik. Is dit in die boonste laai, Tom? Kom ons probeer die onderste laai. Dit is ook nie reg nie. Dit moet in die middelste laai wees. Daar is dit, Tom. Wel gedaan. Het jy enigiets anders nodig? Jy het 'n skroefsleutel nodig? Goeie idee. Daar die ene lyk na die regte grootte. Wat sal ons eers doen, Tom? Sal ons die gebreekte kabel verwyder? Dis goed, Tom. Sal ons kyk of die nuwe kabel pas? Perfek. Nou, kom ons heg die wrakbal aan die kabel vas. Kan jy dit optel, Dane? Dis goed. Goeie werk, Tom. Is daar enigiets anders wat jy wil regmaak? Dink jy Dane het nuwe rusperbande nodig? Goeie idee. Daai lyk net na die regte grootte. Het jy nie nog eene nodig nie, Tom? Dis reg, wel gedaan. Sal ons eers die linkerband vervang? Goeie werk, Tom. Nou, kom ons vervang die regter rusperband. Hoe voel dit, Dane? Jy lyk goed. Tom, is Dane gereed om terug te gaan werk toe?
Hy is nie? Hoekom nie? O, jy dink Dyn se vensters is nodig om skoongemaak te word. Jy is reg, Tom. Hulle het 'n was nodig. Daar is baie stof op die bouterrein. Dit lyk baie beter. Nou is Dyn gereed om Charlie te gaan help op die bouterrein. Tot ziens, Dyn. Bye, Tom. Lekker dag. Hi, Sam. Wat doen jy vandag? Jy is bezig om 'n pad skoon te maak van Car City wat deur die berge gaan. Klink na harde werk. Wat is fout, Sam? Dit lyk vir my of dit moeilik is vir jou om die sneeuw te suig. Dis nie goed nie. Matt het nodig om deur te kom. Hoekom probeer jy nie nog een keer nie? Ek dink ons het Tom die toutrok nodig. Tom! Hi, Tom! Sam, die sneeuwploeg, het jou hulp nodig. Maak gauw, Tom. Matt, die politiekar het nodig om op die pad te ry wat deur die berge gaan. Dis nie meer ver nie, Tom. Daar is hulle. Kyk, Sam. Kyk, Matt. Tom is hier om te kom help. Sam het nodig om die pad skoon te maak sodat Matt deur die berge kan gaan. Maar sy sneeuwploeg werk nie. Wat gaan ons doen? Goeie idee, Tom. Kom ons vat vir Sam terug motorhawe toe en maak hom reg. Moenie oorhaastig wees nie, jy kan gly op die ys. Versagtig, versagtig. Goeie werk, Tom. Moenie bekommerd wees nie, Matt. Ons is nou terug. Hier is ons, Sam. Wat dink jy is die probleem, Tom? Kyk, daar is 'n klip wat vaszit in Sam se suier. Geen wonder hy kon nie die pad skoon maak nie. Moenie bekommerd wees nie, Sam. Tom sal weet wat om te doen. Goeie idee, Tom. Kom ons kyk of dit gaan werk. Nou, druk, Tom. Goeie werk, Tom. Dit het perfek gewerk. Wat is volgende, Tom? Dit lyk of Sam 'n nuwe hooflug nodig het. Het jy een wat sal pas? Watter een sal ons probeer? Goeie keuse, Tom. Het ons enige iets anders nodig? Jy is reg, Tom. Ons het 'n skroefsleutel nodig. Daardie een lyk perfek. Tyd om te sien of dit pas. Wat sal ons eerste doen, Tom? Goeie idee. Kom ons maak die skroewe los sodat ons die gebreekte hooflug kan afhaal. Sal ons die nuwe een probeer? Uh-huh.
Wat 'n perfekte pas. Goeie werk, Tom. Is daar enigiets anders wat jy vir Sam kan doen? Sam lyk 'n bietjie roeserig. Wat sal ons doen, Tom? Perfek. Kom ons skrob al die roes af, dan gaan Sam weer splinternuut lyk. Skrob 'n bietjie harder, Tom. Nee, dis kielierig. Hoe voel jy, Sam? Jy beter terug gaan berge toe om Matt deur die sneeu te help. Tot ziens, Tom. Tot ziens, Matt. Sien jou gauw weer. Bye, Sam. Tom die toutrok. Hallo, Hector. Wat maak jy vandag? Jy is besig om vir Penny nuwe vliegtoertjies te leer? Dis goed. Waar is sy? Het sy agter jou gevlieg? Ek kan haar nie sien nie. Moenie bekommerd wees nie, Hector. Ek is seker sy's okay. Daar is sy. Hallo Penny, kan jy vir ons wys wat jy geleer het vandag? Dis baie goed, Penny. Hector is 'n goeie onderwyser. Wat is daardie klank? Dis Hector se gehoorstuk. Iemand wil seker met hom praat. Wie was dit, Hector? Jy word benodig by die polisiestasie? Ag, dis jammer. Tot ziens, Hector. Sien jou gauw weer. Wat nou, Penny? Sal ons terug gaan grond toe? Nee, wat gaan ons dan doen? Gaan jy Hector se vliegtoertjies by jouself probeer? Okay, Penny. Wees versigtig. Sjoe, dit lyk moeilik. Ach nee, dit lyk nie goed nie. Ek dink dis tyd vir jou om weer op die grond te wees. Mik vir daardie opening. Versigtig, versigtig. Moenie bekommerd wees nie, Penny. Ons roep vir Tom die toutrok. Hy sal jou beslis kan help. Tom, hi Tom. Penny, die vliegtuig het jou hulp nodig. Ek sal vir jou wys waar jy haar kan kry. Aan jou linkerkant, Tom. Mooi. Hou so aan. Jy is amper daar. Draai na die oop grond en jy sal haar sien. Daar is sy. Hou moed, Penny. Tom gaan jou terugsleep na die motorhawe toe en jou sommer vinnig reg kry. Versigtig, moenie oorhaastig wees nie. Goeie werk, Tom. Kom ons gaan terug na die motorhawe toe.
wat is fout, Tom? Hoekom het jy gestop om Penny te sleep? Oeh, ek sien. Is jy bekommerd dat Penny nie in die pad gaan pas nie, omdat haar vlerke te wyd is? Wat gaan ons hieromtrent doen, Tom? Hi, kyk! Daar is Matt die polisiekar. Hi, Matt! Ons is in die moeilikheid. Kan jy ons help? Hoera! Dankie, Matt! Matt is besig om vir almal te vra om van die pad af te gaan sodat ons kan plek maak vir Penny. Goeie werk, Matt. Dankie. Nou kan Tom Penny sleep na die motorhawe toe. Ons is amper daar, Penny. Dis nie meer ver nie. Wat is die probleem, Tom? Dit lyk of Penny se vlerk gebreek is. Kan jy dit regmaak? Goeie idee, Tom. Kom ons verwyder die beskadigde punt en swys 'n nuwe punt aan die vlerk vas. Dit gaan baie warm wees. Moenie jou skermbrille vergeet nie. Goeie werk, Tom. Hoe voel dit, Penny? Dit lyk splinternuut. Is daar enige iets anders wat jy vir Penny kan doen, Tom? Ach nee, Penny moes seker haar venster gekraak het toe sy die gebou raak gevlieg het. Het jy enige paar vensters om vir haar te gee, Tom? Ja, dit lyk of jy genoeg vensters het om van uit te kies. Nie daai een nie, dis 'n kar se venster. Daarheen is te groot, dit moet aan 'n trok behoort. Hierdie een lyk perfek. Ek dink Penny is baie opgewonde oor dit. Sjoe, dit pas perfek. Goeie werk, Tom. Kyk hoe opgewonde is Penny oor haar nuwe venster. Sê weer, Tom, is daar fout met een van Penny se wiele? Jy is reg, Tom. Ons sal die lugpomp moet gebruik. Waar is die lugpomp, Tom? O, daar is dit. Dis reg, Tom. Druk die groen knoppie om dit te aktiveer. Maak seker jy maak Penny se wiel vol lig. Dink jy dis genoeg lig, Tom? Goeie idee, kom ons druk die rooi knoppie om dit af te sit. Is dit al, Tom? Dink jy Penny het nog iets wat jy moet regmaak? Dis 'n goeie idee, Tom. Net 'n laag verf en sy is gereed om te gaan.
Dis net die regte kleur verf daai. Is jy bly, Penny? Jy lyk goed. Tot ziens, Penny. Tot ziens, Tom. Dankie.